Baie hartlik welkom hier saam met ons. Ek vertrou dat vanaand vir jou baie spesiaal gaan wees. Ek wil hê dat jy met die Bybel oopmaak as jy hom saamgebring het in Efesiërs hoofstuk 3. Ons gaan saam lees. Om hierdie rede is ek, Paulus, die gevangene van Christus Jesus vir julle wat heidene is. As julle ten minste gehoor het van die bediening van die genade van God wat aan my verleen is vir julle, dat hy aan my deur 'n openbaring bekend gemaak het, die verborgenheid, soos ek tevore kortliks geskryf het, waardeur julle, as julle dit lees, my insig in die verborgenheid van Christus kan verstaan, wat in ander tye aan die mensekinders nie bekend gemaak is nie, soos dit nou aan sy heilige apostels en profete geopenbaar is deur die Gees, naamlik dat die heidene mede-erfgename is en medelede van die liggaam en mede-deelgenote aan sy belofte in Christus deur die evangelie, waarvan ek 'n dienaar geword het volgens die gawe van die genade van God wat aan my gegee is ooreenkomstig die werking van sy krag. Aan my, die geringste van al die heiliges, is hierdie genade gegee onder die heidene, die evangelie van die onnaspeurlike rykdom van Christus te verkondig en vir almal aan die lig te bring, wat die gemeenskap is van die verborgenheid, wat van alle eeue af verborge was in God, wat alles geskaap het deur Jesus Christus, sodat nou deur die gemeente aan die owerhede en magte in die hemele die menigvuldige wysheid van God bekend gemaak kan word volgens die ewige voorneme wat hy opgevat het in Christus Jesus onsse Here, in wie ons die vrymoedigheid en die toegang het met vertroue deur die geloof in hom. Tot sover. Dierbare Vader, wat 'n wonderlike goddelike openbaring wat hy aan Paulus gegee het, om aan al die gelowiges in die wêreld bekend te maak. Here, dat u hom uitgesonder het en geroep het, om 'n uitverkore werktuig in die hande te wees, nie net onder die Jode nie, maar ook onder die heidene. En soos wat Petrus, hoofsaaklike apostel, onder die Jode was, het hy Paulus bestem, as die apostel onder die heidene, om ook aan hulle die onnaspeurlike rykdom van die wysheid van God bekend te maak van die heerlike evangelie van Christus Jesus. Here, seën hierdie woord in ons harte en ag my gebed is, soos wat ek telke male gebid het die afgelope dae en ook vandag, en dit is dat hierdie woord baie, baie diep in ons harte sal wortel skiet. Ons bid dit in Jesus lieflike naam. Amen. So, vriende, my beskrywing van my boodskap het ek dit as ek ken 'n geheim. Nou, wil ek jou iets sê, dit wat ek nou met jou gaan deel, as die wêreld daar buitekant dit maar net geweet het, maar hulle weet dit nie. As die Verenigde Nasies, die VN, as hulle maar net dit geweet het, wat ons hier weet, maar hulle weet nie. As wêreldleiers van oor die hele wêreld, maar net geweet het wat ek en jy weet, wat hier geskrywe staan, sou hulle anders opgetree het. As die oosterlinge, as die Arabiese volke, as die Palestynë, as die westerlinge, as mense maar net kon verstaan wat hier geskrywe staan, maar dis vir hulle verborge, want onthou, hierdie waarheid is net bekend aan kinders van God. Sondaars weet hiervan niks. Hulle verstaan dit nie, hulle weet nie waaroor dit gaan nie. Hierdie geheimenis is geopenbaar aan Paulus om aan die kerk van Christus bekend te maak. En so terloops, toe Paulus hierdie brief geskryf het, hy was in die tronk, hy is in die gevangenis, juis oor hierdie openbaring, juis oor hierdie verborgenheid, soos wat ons hier gelees het, dat hy aan my deur 'n openbaring bekend gemaak het, wat julle vers 4, as julle dit lees, my insig
in die verborgenheid, dat julle my verstaan van hierdie geheimenis, my insig in die verborgenheid, hoe God het aan my geopenbaar het van Christus onder die Jode en die heidene, dat julle dit kan begryp. Hierdie is een van die grootste, heerlikste, wonderlikste goddelike waarhede. Ek dink dat as die breekkerk van Jesus hierdie dinge verstaan het, sou jy baie minder al hierdie nonsens in die kerk met al hierdie valse leerstellings van almal wat so graag wil Jode wees, dan jy sal dit alles oorbrug en oorkom. Daar's nie 'n manier nie, al betaal jy my, ek wil nie 'n Jood wees nie. Die Jood is nie in 'n beter posisie as ek nie. Dit het niks daarmee te doen nie. Mense is so blind en hulle word so verwar. Hulle wil iets anders te wees as wat God ons gemaak het. En so wat ek graag wil doen is, ek wil jou neem op 'n pad om vir jou te wys wat hierdie heerlike goddelike geheimenis is. Wat nou uit is, dit is nie meer 'n geheim vir die kerk van Christus nie. Maar as jy dit verstaan, is dit lewensverandering. Wat dit aan 'n mens doen om te weet wie en wat jy werklik in Jesus Christus is. En so daar's hierdie een persoon in die hele mensdom wat God uitverkies het. Een persoon. En alhoewel hy vir Petrus gesê het, jy is die uitverkore een op wie ek my gemeente sal bou, is dit Paulus wat die uitverkore een was om die verborgenheid van die kerk, soos wat ons die kerk vandag verstaan, aan die wêreld bekend te maak, die Christelike wêreld. Was nie vir Petrus gee nie, hy doen dit nie. En Petrus, inteendeel in sy briewe, in sy laaste brief, sê hy, hoorie, met die wysheid wat ons broer Paulus, wat God aan hom gegee het, geskryf het, jy moet lees in sy briewe wat hy sê, wat moeilik is om te verstaan. Petrus die visserman, hy sê, is moeilik om te verstaan wat Paulus gesê het. Hy sê, maar jy moet dit lees. Hy sê het so in sy brief van 2 Petrus 3, hy sê wat ons geliefde broeder Paulus oor geskryf het, dinge wat moeilik is om te verstaan. So selfs Petrus, die apostel van die Here, hy het gesukkel om baie van die goeie self te begryp. En hy sê, maar jylle moet Paulus se briewe lees, want die Here het dit vir hom gegee, en hy het dit nou mooi oopgemaak. Wel, kom ons gaan kyk na wat Paulus sê. Onthou, niemand het nog ooit soveel geskryf, begryp, en bekend gemaak, wie en wat die kerk werklik is, soos Paulus. Niemand anders. Geen nuwe testamentiese skrywer nie. Niemand. Nie Johannes, nie Paulus, Petrus, nie Andreas, nie een van die 12 apostels nie. Nie een van hulle het ooit soveel kon skryf en sê soos Paulus oor hierdie saak. En die Here het Paulus nie verniet hemel toe geneem nie en vir hom dinge gesê daar en vir hom dinge gewys daar. Ek bedoel, hy sê dit toch baie duidelik in 2 Korintiërs 12 dat hy in die hemel was en dat hy baie dinge gehoor het wat hy nie mag neergeskryf het nie. Hy het net neergeskryf wat God hom toelaat. Hy sê dat ek dinge gesien en gehoor en by die Here verneem wat my nie toegelaat word om vir julle te vertel nie. Ek het dit self gesien en beleef, maar ek mag nie daaroor praat nie. Maar dit waaroor hy kon praat, het hy gepraat en het ek en jy dit. So please, by all means, kom ons gaan kyk waaroor het gaan. Maar voor ons dit doen, wil ek net sê, Paulus is 'n baie nederige man. En Paulus, hy gebruik twee woorde vir homself in die gedeelte. Hy sê, een, ek is 'n gevangene van die Here. Daar in vers 1, om hierdie rede is ek, Paulus, die gevangene van Jesus Christus vir julle wat heidene is. Hy is 'n gevangene van die Here. Onthou, hy sit juis in die tronk, omdat hy die evangelie van Christus verkondig. Dis kom in die gevangenis. Maar dan sê hy verder, in vers 8, aan my die geringste van al die heiliges. Paulus het altyd die gevoel gehad, hy is die ontydig geborene. Hy het altyd die gevoel gehad, hy was nie deel van die oorspronklike 12. Hy sou altyd na homself verwys as, ek is iemand wat laat aangekom het. Onthou, hierdie man, hy was 'n fenomenale, intellektuele, geestelike reus in judaïsme. Nie Christelike geloof nie, in judaïsme. Hy was opgevoed by een van die beste leermeesters in Israel in sy dag, die voete van Gamaliel. Paulus was briljant in die sin van, hy kon verskillende tale praat.
Paulus was briljant in hierdie sin dat hy het 'n dubbele burgerskap gehad. Hy het vol Romeinse burgerskap gehad omdat hy in Silisië gebore was, maar hy was 'n Jood van geboorte uit die stam van Benjamin. So hy's 'n volbloed Jood, hy's 'n Fariseer, hy's opgelei in die skrifte, hy het 'n fenominale brein aan hom en hy het so 'n passie vir die Here gehad en soveel so, maar hy was blind vir Christus in die kerk, dat hy het geglo dat hierdie Jode wat met hierdie valse leer kom van hierdie man wat aan die kruis gesterf het, hierdie Jesus, en hierdie mense wat volgens die weg van die sekte wandel, hulle noem dit die weg van die sekte, hierdie mense wat sê hulle is Christene, ek moet hulle uit die weg uitruim. En so hy het hulle vervolg en hy het hulle in die tronk laat gooi en het hulle laat doodmaak. Inteendeel, hy was nog jonk geweest toe hulle Stefanus, die eerste martelaar, toe hulle hom stenig vir Jesus in die kerk van die Here. Die eerste persoon wat as 'n Christen gesterf het, was Stefanus in Handelinge 7. En Paulus het sy vermoording goedgekeur en hy het al die mense wat die klippe gooi, hy het gesê, sit julle klere by my, ek sê julle klere oppas, sit julle handsakjes hier neer, ek sal dit nie wegvat nie, sit al julle goedes hier neer en gaan julle, maar maak julle daai man net dood, ek het alles opgepas. Ek bedoel, hierdie man het 'n passie vir die Here gehad, maar hy het nie die Here Jesus geken nie. Hy het 'n passie gehad vir die God van Israel, maar hy was mislei in die sin van, hy het nooit die waarheid geleer ontdek, dat die kerk van Jesus bestaan as liggaam van Christus, is na Jesus uit die gesterf het aan die kruis, uit die dood het opgestaan het, het hy gemeente gerig. Paulus het van dit niks geweet nie. So toe hy op die Damaskuspad tot bekering kom, Handelinge 9, die Here sat hom met blindheid, eers verskyn Jesus aan hom, en daar sien hy Jesus. En hier Jesus is, hoekom vervolg jy my? Dis my mense. Wat dink jy doen jy? O Here, wat moet ek doen? En die Here Jesus sê van, gaan na die stad toe, daar sal vir jou, ek gaan nie eens vir jou sê nie, gaan jy net stad toe, daar sal vir jou sê, stad toe met blindheid. Toe aan die stad kom, in Damaskus, want hy wil die Christene vervolg, gebeur daar 'n paar goed, die Here maak Ananias wakker, hy sê Anania, en hy sê, ja Here, hy sê, jy moet daai man, gaan na hom, hy sê, nee Here, ek het van hom gehoor, hy vervolg al die Christene, Jesus sê, gaan, hy sê, uitverkore werktuig, hy sal onder die heidene, ek het hom geroep, hy sal sien, hoeveel hy vir my moet lei, na wat hy alles aangevang het. Ek sal hom leer. En so het is die lewe van Paulus. Sy hele lewe was sy vervolg, en hy was geslaan, en hy, ach, hulle, en ek kan jou sy hele levensverhaal vertel, miskien moet die mense het eendag gaan kyk, na die Godsman. Maar die lang en die kort van alles is, die Here doop hom met die Heilige Gees, net daar, word hy gedoop met die Heilige Gees, hy word gedoop in water toe sy oë oopgaan, so hy kry onmiddellik die dooping met die Heilige Gees, gedoop in water, en natuurlik toe die mense in die stad hoor, toe wil hom doodmaak. En die Bybel sê, onmiddellik toe hy opstaan, toe begin hy Jesus verkondig. Toe weet hy waar alles gaan. En hy wat die skrifte, die Bybel so goed ken, en weet van die Messias wat sou kom, al die skrifte, die val vir hom so oop, en hy kan al die skrifte vat en vir mense skielik begin uitle, in tussentijd, vat die Here hom eers alleen vir 'n klomp jare Arabië toe, woestyn toe, en die Here begin van die skrifte leer. Die Here vat hom hemel toe, en die Here geef hom die gesigte en woorde en openbaringe. En as niemand wat hierdie type openbaringe gehad oor die kerk as Paulus, daar is 'n ander man in jou Bybel, hy het ook baie gesigte in die hemel gehad, maar sy naam was Johannes, en hy het vir ons die boek Openbaring geskryf. Dit is nou 'n hele ander story. So, Johannes sou skryf oor die toekoms en die tyd wat kom, en oor die wêreld en die einde van die wêreld, en oor die antichrist wat kom, en die wederkoms van Christus. Nee. Paulus, hy het altyd gepraat oor Christus se wederkoms, geweldig, al sy briewe, maar sy fokus was om die gelowiges te leer wie hulle nou in Christus Jesus eintlik geword het. So, wanneer hy nou hier met ons praat, wat hy nou doen is, hy sê, ek is die Here se gevangene, ek sit in die tronk, jy is oor hierdie boodskap, maar ek is sy dienaar. Hy sê, en ek is die geringste van sy dienaars, maar dat die Here aan my, as die geringste van allemaal, hierdie boodskap, hierdie openbaring, hierdie verborgenheid, bekend gemaak het, sy lof en sy eer en tot sy heerlikheid, die Here sin. So, die verborgenheid,
is die verborgenheid van die gemeente. Nou, 'n Nuwe Testamentiese verborgenheid is nie iets geheimsinnig soos die soos die vrymesselaars. Dit is soos die elders of Zion nie. Dit is nie waarvan ons praat nie. 'N nuwe of iets dergeliks. 'N Nuwe Testamentiese verborgenheid beteken daar's 'n waarheid wat in God bestaan het van alle eeue en millenniums af, van ewigheid af. Maar net God het dit geweet. En het dit vir niemand in die Ou Testament ooit vertel nie. Daarom is dit nou 'n Nuwe Testamentiese geopenbaarde waarheid. So dit was 'n verborgenheid in God. In ander woorde, nie Abraham, nie Isaac, nie Jakob, nie Daniel, tot by Maleagi, tot selfs Johannes die Doper. Hulle het van die dinge niks geweet nie, niks verstaan nie, was nie aan hulle bekend gemaak nie, soos wat dit nou geopenbaar is aan Paulus, nou dat Jesus gekruisig is en uit die dood uit opgestaan het. En ek wil dink, as die Here al hierdie goedes vir sy disippels moes geleer het, terwyl hy op aarde was, dan dit sou net nooit gedeeg het nie. Want die boodskap wat hulle gehad het, in daai 3,5 jaar was, hier is die Messias, julle moet hom aanvaar. Jesus het wel vir 40 dae, toe hy op die aarde was na sy opstanding, sê die Bybel, hy het hulle baie dinge geleer en gepraat oor die Koninkryk van God. Vir Paulus het hy dit oor jare gedoen, met openbaringe. So wil ek nou vir jou neem om te sê, as ek met jou praat oor die verborgenheid, dit is eintlik 'n heilige geheim. Dis heilig, want dit is God se hart, wat hy nooit ooit gewys het vir mense, tot op die regte tyd. Dis iets wat God binne in hom bewaar het, soos 'n baie kosbare klein noot, baie iets spesiaals. En nou, wat onbekend was aan die ongelowiges, is nou bekend gemaak deur Paulus aan die gelowiges in Christus Jesus. So, wanneer hy vir ons verduidelik hierdie verborgenheid, waar die gelowiges, en nou verduidelik hy, en hy sê, as julle net hoor, vers 2, dat God in sy groot genade vir my hierdie bediening gegee het, dis ministry, om het bekend te maak. Hy sien het as 'n bediening. Hy moet al die Christene leer, wat hulle nooit geweet het nie. Dit is 'n bediening, wat God in genade aan my verleen het. Nou dat ek het het, hy het dit, die Here, het dit aan my deur 'n openbaring bekend gemaak. Ek het dit nie gehoor by Petrus, Jakobus en Johannes nie. Ek het dit nie gehoor by iemand anders nie. Die Here het dit aan my bekend gemaak, deur 'n openbaring. Hierdie verborgenheid, wat as jy dit lees, as jy baie aandagtig lees, sal jy dit verstaan. So as jy tyd in die woord spandeer, as jy die woord oopmaak, en jy lees met begrip, sal jy verstaan. Wat is dit? In ander tye was dit nie bekend gemaak nie, soos dit nou bekend gemaak is. Die mense wat voorheen geleef het op die aarde, hulle weet niks hiervan nie. Dis aan my geopenbaar en aan sy heilige apostels en profete. Hulle weet daarvan, hulle weet dit gaan oor die kerk. Dis nou aan ons geopenbaar en dit is deur die Gees. Die Gees het dit geopenbaar, Jesus het geopenbaar, ek het openbaringe gehad. En so, wat hy nou doen is, hy wil sê, en dit is die volgende, dat die Jode en die heidene, die nie Jode, almal saam, al hierdie mense, vers 6, dat die heidene mede erfgename is
en medelede van die liggaam. Hulle is deel van Christus se liggaam. En mededeelgenote aan sy belofte in Christus deur die evangelie. In ander woorde, as jy die evangelie boodskap aanvaar het, dan word jy 'n deelgenoot. En jy, dit word met jou gedeel. Jy het deel aan, en jy's 'n medelid van hierdie gemeente, van hierdie liggaam van Christus se nuwe entiteit. Hierdie nuwe ding wat Christus gedoen het. So enige een wat die evangelie aanvaar, kry lidmaatskap in die liggaam. Jou naam is in die boek van die lewe. Jy word 'n deel van Christus se liggaam. Jy's 'n medelid. Jy's 'n deelgenoot. Jy's uit die heidendom of uit die jodedom in een nuwe entiteit geplaas. Die een nuwe mens, die een nuwe skepping in Christus Jesus. En hy sê in sy geskrif hier, dis belangrik vir verskeie persone en groepe. Eerstens, dit is vir hom belangrik, vir Paulus, vir hom is dit belangrik, want hy sê, ek is in die tronk, ek is in 'n tronksel oor hierdie saak, maar ek is 'n dienaar van die Here, ek het hierdie roeping, ek moet dit aan julle bekend maak, wat die Here vir my gewys en vir my gegee het. Ek weet, julle is honde, julle is gooiem. In die oë van die Jode is julle honde, want dis wat hulle van ons sê. Vir die orthodoxe Jood is die heiden 'n gooiem. In 'n woorde, hy se uitgewerpene, hulle is honde, hulle is uitvaagsels. In 'n woorde, julle het nie deel aan al hierdie verbonde en beloftes, al hierdie wonderlike dinge wat ons het. Julle is vreemdelinge. Julle het geen deel aan die God van Israel nie. Paulus sê nee. Jesus Christus het alles kom verander. Wat Jesus kom verander het is, hy die Jood kom verander en hy die heiden kom verander in een nuwe mens in die kerk. So dit gaan nou nie meer of jy 'n Jood is en of jy van Abraham, Isak en Jakob se nageslag afkom en of jy die heidendom uit is en watter heidendom jy is. Dit gaan nie meer eers of jy 'n vrou is en of jy 'n man is nie. Dit gaan nie eers meer of jy 'n slaaf en of jy 'n vryman is nie. Dit gaan oor, is jy in Christus Jesus? Want as jy in Christus Jesus is, is jy deel van die hele nuwe entiteit. En dit is kerk van Christus. Universeel. So hierdie geheim, hierdie verborgenheid, dit was in die hart van God. Dit is deel van die raadsplan gewees van God. En hy sê, nou is dit aan my oorgegee om hierdie geheim bekend te maak. Nou, dit was nie vir God goed genoeg om die heidene te red nie. So terloops, Romeine 10 en ander plekke in die Bybel sê, en ook in Jesaja en plekke, dat God sal eendag vir die heidene ook 'n redding skenk. In die eilande en die heidene sal hoop op sy naam. Dis nie 'n geheim dat God die heidene eendag sal red of mense uit die heidendom uit sal red nie. Dit sal 'n Ou Testamentiese waarheid sal geprofeteer daar. Dit was nie vir God genoeg, vriende, om mense net te red nie. Die Here het iets baie meer as net dit in stoor. Wat die Here in stoor het is, in sy seun Jesus Christus stel God 'n hele nuwe mens daar in Christus Jesus. En almal wat in die kerk van Christus is, het deel aan daai nuwe skepping. Nou, hy wil hê die gelowiges, hulle moet nou hoor, hulle moet nou verstaan, hulle moet nou begryp dat in Jesus is hulle nou almal in hierdie een nuwe entiteit saamgevoeg. Hulle behoort nou in die liggaam van Christus. En hierdie waarheid, wat nie in die Ou Testament bekend was nie, wat nou met goddelike wysheid bekend gemaak is aan mense, wat die Here vir Paulus gebruik, dat ons uit die heidendom is nie tweedanse burgers meer nie. Ons is nie tweedans nie. So,
wat vir hom belangrik is. Nou sê hy in vers 6, dat die heidene en die as mede-erfgename, medelede van die liggaam, mededeelgenote waarvan hy die dienaar is, hulle moet weet, aan hom, die geringste van allemaal, is het gegee om onder ons, die heidene van die wereld, die evangelie van die onnaspeurlijke rijkdom van Christus te verkondig. Hy sê, niemand kon dit uitdink, dit is 'n onnaspeurlijke, jy kan dit nie uit jou eie uit ontdek nie. Jy kan nie dit self naspeur nie, God moes dit openbaar. Hierdie rijkdom, hierdie een groot ding in Jesus Christus. En wat is dit? En wat dit is? Ons het deel aan 'n totale nuwe verhouding met God. En het is aan ons gegee om deel te hê aan die onnaspeurlike rijkdom, wat niemand ooit geweet het nie. Ook die uitnemende rijkdom, vers 7, selfde hoofstuk 2 vers 7, so dat in die eeuwe wat kom, hy kan betoon die uitnemende rijkdom van sy genade in goedertierheid oor ons in Christus Jesus. Hy sê, in die eeuwe, in die millenniums, in die ewigheid wat moet kom, sal God vir die engele wereld en allemaal wat kom na ons, eendag na die kerk, in die duisend jaar vrederyk op die nuwe aarde, tot in alle ewigheid, sal God ons as sy juweel in die skepping sien van sy seun, sy kerk. Ons wat deel is van Jesus Christus, sy seun wat aan die kruis gesterf het, sy seun wat met sy bloed ons almal gekoop het. Want onthou, ons wat ons anders maak, hy het ons met sy bloed kom koop. Hy het dit nie vir die engele wereld gedoen nie. Hy het vir ons gedoen, vir die mense. En so, hy wil hê, dat hierdie rijkdom wat so groot is, ons sal nooit die einde daarvan kan ontdek. Kom ek jou sê, dit sal my en jou 'n ewigheid neem, om te verstaan wat God gedoen het. Dit sal jou 'n ewigheid neem, om te sien wat God met ons as sy kerk in die ewigheid gaan doen. En hy sê, die engele wereld staan verstom. Die engele wereld, they are in awe oor wat God gedoen het. En hulle wil het so graag verstaan. En hy sê dat deur die gemeente, vers 9, om vir allemaal aan die lig te bring, wat die gemeenskap is van die verborgenheid, om vir mense dit oop te maak, dit aan die lig te bring, dit moet nie meer duister en donker wees nie, die lig moet kom, hierdie verborgenheid, wat van eeuwe af verborgen was in God, dis waar het was. Hy sê, dit was in God, wat alles geskaap het deur Jesus Christus, sodat nou deur die gemeente aan die owerhede en magte in die hemele, aan die engele wêreld, bekend gemaak kan word, die wysheid van God, maar ook die genade van God. Want onthou, wat hy vir ons sê is, die engele, God wil hê, hulle moet hoor, wat hy gedoen het. En jy sal miskien by jouself wonder, maar kan die Here nie maar net 'n vergadering hou, en hy vertel vir almal wat hy gedoen het nie. Kyk, die geheim is uit. Dis nie meer 'n geheim. Wat ek nou vir jou sê, dis uit, die geheim, in die kerk van Christus, is dit nie veronderstel om 'n geheim te wees nie. Maar die engele wereld, God wil hierdie verborgenheid aan die engele bekend maak. Want onthou, die engele ken nie die genade van God nie. Die engele ken die krag van God. Want jy lees in die Bybel, in Job, toe God die hemel en die aarde gemaak het, en die aarde gegrondves het en alles gedoen het, toe die môre sterre, dis die engele, saam gejubel en al die seuns van God gejuig het, omdat God elke engel apart geskaap het, noem die Bybel hulle ook seuns van God. So die engele, hulle het gesien toe God die sterre, hemel en die aarde en baie dinge gemaak het. En vir hulle was het like a wow oomblik. Wow, toe hulle alles sien.
Maar wat weet hulle? Toe Lucifer gesondig het, hulle het nie sy genade gesien vir God nie. Toe die engele gesondig het, hulle allemaal uit die hemel uit gewerp is, uitgeskop is. Hulle kon nie die genade van God aanskou nie. So daar's iets van God wat hulle nie verstaan nie. Hulle leef saam met hierdie wese wat so groot is, hulle sien sy aangesig. Vir hulle is sy God. Vir ons is sy Vader. Hulle kan nie sê Abba Vader nie. Daar's nie een engel wat vir God kan sê my Vader nie. God is God vir al die skepsele. Maar vir ons is hy ons hemelse Vader. Ons is in 'n totale ander verhouding as die engele. So, die engele, hulle verwonder hulle oor al hierdie mense wat in die hemel aankom, wat gered is. En hulle probeer die genade van God, daai deel van God wat aan hulle nie bekend is nie, wil hulle begryp. En die Bybel sê, dis die gemeente, dis ons, wat deur hoe ons die evangelie verkondig en hoe ons lewe op aarde en wat ons sê, aan hulle die wysheid van God en die genade van God bekend maak, soos hulle dit nog nooit geken het in duisende jare en in millenniums en in die eeuwe van tevore. Iets wat hulle nooit verstaan en gesien en ken het nie. Die menigvuldige wysheid van God, die saligheidsplan van God, wat weet hulle? Hulle verstaan het nie. Hulle weet bitter min van genade. Die woordjie menigvuldige wysheid van God in jou Bybel beteken veelkleurig. Dit wil sê, al die verskillende dinge wat God gedoen het, wat hulle geen begrip van het nie, sien hulle in die kerk. So, hulle sien die veelkleurige wysheid en genade van God, wat hulle nooit geweet het bestaan. Hulle ontdek nou eers wie God werklik is in 'n sekere sin. So, wat baie belangrik is, hierdie waarheid, ons as 'n gemeente, verkondig dit. Daarom moet jy nie verbaas wees, as engele kerkdienste bywoon nie. Want 1 Korintiërs 11 sê, daarom dra vroue 'n bedekking aan haar op haar hoof, as 'n bedekking, want as gevolg van die gesag, want ook engele kom woon kerkdienste by. Want baie van hulle sal God stuur, om sekere dinge te ontdek en te leer, wat hulle nie weet nie. Maar hierdie waarheid is belangrik vir ons. Kom ek vir jou duidelik sê, God het nie 'n program vandag met Israel nie. Hy het 'n program met sy kerk. Hy is besig om uit Israel en uit die heidendom sy kerk te bou. Hy bou nie Israel op die oomblik nie, hy bou sy kerk. As die kerk weg is, sal God aandag gee aan Israel. Feit dat Israel terug in sy land is, beteken die tyd dat God met Israel wil deel kom al hoe nader, wat beteken sy program met die kerk is besig om leeg te loop. En ons allemaal weet, Romeine 11, 25, sê volheid van die heidene gekom het, dan sal die kerk weggeneem word. Ons nog nie daar nie, ons op pad, baie vinnig, maar ons nog nie daar nie. Maar die rede waarom baie kerke vandag oneffektief is, is hulle verstaan nie wie ons werklik in Christus is nie. Mense het nie begrip nie. Dat hierdie, die geheim, die verborgenheid, die waarheid, dat die kerk is nie 'n nagedagte van God nie. Dis iets wat hy kom aanplak het. Dit is juis wat God nog altyd beplan het. Dat hy mense sal maak na sy beeld en sy gelykenis, dat sy seun vir daai mense eendag aan 'n kruis sal kom sterwe. Dit is nog altyd in die hart van God. Hy het dit geweet. So om hierdie waarheid te ignoreer en wat Vader beplan het en in sy hart gekoester het en uitgevoer het deur die dood van sy seun, om dit te misken, dit te ignoreer, is 'n vreeslike ding in die oë van die Here. Ons kan dit nie doen nie. Dit sal 'n vreeslike miskenning wees om hierdie waarheid te ignoreer. Ek bedoel, dis hoekom Paulus in die tronk is. Dis hoekom Christene gesterf het deur die eeue heen oor hierdie saak. So, nou dat Paulus hierdie geheim weet en hy deel het, hy sê, ons het nou met vrymoedigheid vers 12, toegang met vertroue deur die geloof in hom. Hy sê, ons kan nou met groot vrymoedigheid na God toe gaan, want ons is sy kerk, ons is sy kinders. So, hier is my punt. Jy sal sê, maar kom tot 'n punt. So, hier is my punt. Wat Paulus ons leer,
in Efesiërs 3 vers 3 tot 6, wanneer hy sê die Here het vir my die openbaring gegee, so verborgenheid, ek het dit nou aan julle bekend gemaak. Hy sê dat die heidene gered sou word. Dit is nie die verborgenheid nie. Die verborgenheid is die goddelike doel, die goddelike doel om die Jood en die heiden in een nuwe liggaam saam te voeg as 'n nuwe entiteit. Dit is die goddelike doel gewees. 'N Totaal iets nuuts te doen. So wat is die nuuts? Vers 12, 1 Korintiërs 12. Net soos die liggaam een is en baie lede het en al die lede al is dit een liggaam, baie is, is ons net een liggaam in Christus. Hy sê daar's baie lede, Jode, nie Jode en baie ander volke, nasies almal. Ons is almal deur een gees gedoop tot een liggaam. Of ons Jode is, of ons Grieke is, of ons slawe is, of ons vrymanne is, ons is almal van een gees deurdronge. Deur een gees deurdronge. Dan beteken dit, dit is 'n werk van die Heilige Gees. Vader is in die hemel, Jesus het hemel toe gegaan, dis die Heilige Gees, een gees, wat ons almal, die Heilige Gees wat agtergebly het, hy doop ons almal in die liggaam van Christus, maak ons 'n lid daarvan. Dis deur die Gees, dis 'n geestelike ding. So deur die Gees is ons almal een liggaam in Christus Jesus, gedoop tot een nuwe liggaam. So daar's nie meer 'n aardse onderskeid nie. Kom ek jou sê, die aardse onderskeid bestaan as jy nie gered is nie. 'N Ongeredde Jood en 'n ongeredde heiden, 'n ongeredde Jood bly 'n Jood. 'N Ongeredde heiden bly 'n ongeredde heiden. 'N Heiden is 'n heiden en 'n Jood is 'n Jood. Boom! As jy die kerk van Christus is, dit verander. Nou is ons 'n nuwe mens. Nou tel jou etnisiteit nie meer nie. Ons is nou 'n nuwe persoon in Jesus Christus. Gaan nie meer of jy 'n Jood is, jy gaan nie of jy 'n heiden is nie, gaan nie of jy 'n slaaf is of jy 'n vryman is nie, niks meer daarmee te doen nie. God het iets nuuts gedoen. En ons is deel van hy nuwe skepping. So die openbaring van hierdie verborgenheid. As jy vir my sê, maar waar kom alles vandaan? Jesus het net voor sy dood toe Petrus vir hom sê, hy is die seun van God, want toe Petrus vir Jesus vra, net so, 'n tydjie voordat hy moet na die kruis gaan, toe vra Jesus uiteindelik vir sy disippels, hy sê, wie sê julle is ek? En Petrus sê, hy is die seun van God. In Matteus 16, en Jesus sê vir hom, Petrus, dit is nie jou wysheid nie. Hy sê, maar my Vader, het dit aan jou geopenbaar. Was nie vlees en bloed nie. Hierdie ding dat jy weet, dat ek is werklik die seun van God, die God van die hemel. Dis nie jou eie vlees en bloed, dis nie jy wat dit ontdek het nie, maar my Vader het dit aan jou geopenbaar. Hy sê, en omdat jy hierdie belydenis gedoen het, sê ek vir jy is Petrus, en op hierdie rots sal ek my gemeente bou. So jy sal 'n fondament wees in my kerk, en Petrus was. So vir Jesus, dit was 'n profesie, dit was 'n voorspelling, ek sal my gemeente bou. Sy gemeente tog nie bestaan nie, want dis Matteus 16, was nog nie by die kruis nie. So die openbaring van die kerk kom van Christus af. Maar die besonderhede, die detail in wat die kerk is, kom van Paulus af hoofsaaklik. Die Here het dit vir hom gegee. En so in sy geskrifte, in sy 13 briewe, hy 13 briewe skryf vir die Nuwe Testament, so as ons sy briewe gaan kyk, dan sal ons dit sien. Hy sê, ook aan die apostels en profete, vers 3 en vers 5, sê hy, die Here het aan hulle dit ook bekend gemaak, maar op 'n besondere manier het God dit aan my geopenbaar, hy het dit vir my gegee, om dit aan die heidene bekend te maak. So Paulus sê, van alle mense wat ooit geleef het, God het deur 'n wonderlike openbaring dit aan my bekend gemaak, en ek moet dit vir julle deurgee. So daarom sy briewe en sy geskrifte, en vandag is dit in die Nuwe Testament, anders ek en jy dit nie geweet het nie. En hy sê, om vir almal aan die lig te bring. Dit wil sê, het is vir hom gegee om vir al die gelowiges te wys wie ons nou werklik is. Hierdie nuwe mens wat ons in Christus is. So die verborgenheid is nie meer nie. Daar is nie meer 'n geheim nie. Die waarheid wat weggesteek was deur al die eeue is nou bekend gemaak. Die Jode en die heidene in Christus Jesus staan op gelyke voet.
Dis die punt. Daar is geen volk op aarde of entiteit of nasie wat nou in God se oë die een hoër is en beter is as die ander een nie. Dit wat bestaan het al die duisende jare dat die Jode was waar Christus sou vandaan kom en dis die nas van Abraham, Isak en Jakob. Die Here sê dis alles waar en dit is my volk, dis alles goed en wel, maar dit is iets anderste. My kerk, my gemeente, waar Jood en heiden, almal wat gered is, op gelyke voet is. So for the life of me, kan ek nie verstaan hoekom wil mense Jode word nie. I just can't get it. Ek wil nie 'n Jood wees nie. Ek wil ook nie meer 'n heiden wees nie. Ek is ook nie meer nie. Ek is nou in die kerk van Christus. En vir dit, vir daai rede, hy sê, en vir ons, ons moet dit aan die owerhede en magte in die lig, moet ons dit bekend maak. So die engele wêreld, hulle is groot oog, en hulle wil weet, maar wat op aarde het op die aarde gebeur? They all want to know. En dat die kerk van Christus, en kom ek iets anders te sê, die kerk van Christus is eintlik 'n universiteit vir die engele wêreld. Want hulle moet by ons kom leer. Ons is kinders van God. Ons sê Abba Vader. Jesus Christus het vir ons aan die kruis kom sterf en nie vir een engeltjie nie. Ek sê nie vir een engel nie. Geen engel kan sing Amazing Grace how sweet the sound. Hulle ken nie dit nie. Hulle weet nie wat dit is nie. Slegs die gemeente kan, as die engele by die gemeente doen dit, kan hulle verstaan die genade van God. So as die engele na die kerk kyk, dan sien hulle God se genade. Hoe God mense gered het, hoe God sondaars gered het, alkoholiste gered het, overspelers gered het, vreeslike dinge gedoen het van mense, en hoe God hulle verander het in 'n hele nuwe skepping. Hulle is verwonderd oor hierdie dinge. So die engele, hulle kyk na die gemeente om die geheimenis, die verborgenheid te verstaan. Wel, Petrus sê in 1 Petrus 1 vers 12, in die profete van ouds, om nou mooi hoor, hy sê, die profete van ouds, hulle het geweet, hulle skryf vir 'n ander dag se mense, baie van hulle profeseë. Maar hulle weet dat hulle vir ons die dinge bedien het, wat julle nou aangekondig is, deur die evangelie. Die evangelie, bring dit nou uit, wat verkondig is, deur die evangelie aan hulle verkondig het, in die Heilige Gees wat van die hemel gestuur is. So die Heilige Gees is verantwoordelik vir die evangelie wat oor die hele wêreld gaan. En hy sê, dinge waarin die engele begeerig is om in te sien. Hulle wil kyk, die engele wil sien. Hulle wil verstaan. Maar onthou, die gerubs, die heilige engele, hulle het gekyk, die gerubs, hulle het gekyk op die versoendeksel wanneer die bloed gesprinkel was van die lam, deur die hoofpriester. So, hoekom dink jy die dik gordyn was vol gerubs? Hoekom dink jy is die versoendeksel het twee gerubs gehad? So die heilige engele is in God se heilige teenwoordigheid, dis 'n beeld van in die hemel. Die engele wat op die troon van God is in die heerlikheid van God in die tempel, in die tabernakel, hulle kyk en die Bybel sê hulle oë was op die bloed wat hulle gesig was op die versoendeksel, hilasterion. Hilasterion wat Christus se soendood vir ons uitbeeld, Jesus se bloed. Want onthou, die diere bloed was altyd gesprinkel op die verbondsark se versoendeksel. Die Nuwe Testament sê, Jesus is ons hilasterion, hy is ons versoendeksel. So die engele kyk na Christus, hulle kyk na sy bloed, hulle kyk wat hy gedoen het. So hulle verwonder hulle oor wat op die aarde gebeur het, die engele wêreld. Maar hulle kan niks doen nie. Dis nie vir hulle nie, hulle is net toeskouers. Hulle kan dan niks deelneem nie. Hulle kan net God loof en prys vir wat hy onder die mense doen. So, eers toe Jesus se versoeningswerk as hilasterion, sy bloed wat hy gestort het, eers toe dit afgehandel is en God sy seun uit die doodheid opgewek het, staan daar in jou Bybel die volgende en Hebreërs 1 vers 4, terwyl Jesus soveel uitnemender geword het as die engele en hy 'n voortreffeliker naam geërf het as die engele.
So die engele het besonderse name, Gabriel, Michael, Rafael, as engele wat, en ons weet nie wat is hulle ander, die se name nie, hy sê, maar Jesus het 'n meer voortreffelike naam as al die engele gekry in die hemel. Hy sê, en die skrywer sê, wie van die engele het God ooit gesê, U is my seun, soos Jesus. Vandag het ek U gegenereer, ek het jou uit die doodheid opgewek. Ek sal vir hom 'n vader wees, en hy sal vir my seun wees. Hy het dit nie vir die engele gesê nie, sê die skryf in die boek Hebreërs. Hy sê, maar toe hy die eersgebore in die wêreld inbring, toe sê hy, en al die engele van God moet hom aanbid. Die engele moet Jesus aanbid. Hy sê, van sy engele, sê hy, hy maak van hulle winde en boodskappers, maar van die seun, die troon o God, is tot in alle ewigheid en die scepter van die koninkryk. Engele kan nie regeer nie, mense regeer. Die troon, engele het die troone nie, die troon o God en die koninkryk. Dis nie vir die engele gegee nie, vers 13. So, aan watter een van die engele het hy ooit gesê, kom sit hier aan my regterhand, dat ek jou vyande maak, 'n voetbank van jou voete. Hy sê, God het nie een engel uitverkies, om ooit vir 'n engel te sê, kom sit hier by my. Hy het dit nie vir 'n engel gesê nie. En dat ek sal jou vyande aan jou voete onderwerp. Hy sê, het nooit gedoen vir geen engel nie. Hy sê, maar van die engele, wat doen hy met hulle? Nou in die kerk, is hulle nie allemaal dienende geeste, wat vir diens uitgestuur word, terwille van die wat die saligheid sou beerwe nie. God stuur hulle met take vir sy kerk. So, ek sal my nie verbaas as engele, want 1 Korintiërs 11 ook sê, as engele kerkdienste besoek nie, ek sal my nie eens verbaas, wat God weet waar ek preek, as hier 'n klomp engele vanavond in julle midde is, en julle weet het nie eers nie. Inteendeel, ek glo met my hele hart, daar is heel waarskynlik 'n klomp engele wat kom luister het, want hulle moet hierdie goed hoor wat ek nou gesê het, en die Bybel sê, aan die engele word die menigvuldige wysheid van God verkondig, dat die God van die hemel, sy seun Jesus Christus, na hierdie wêreld toe gestuur het, om vir die mens, vir sondaars, aan 'n kruis te sterwe, begrawe te word, uit die doodheid op te staan, op te vaar na die hemel, en ons, 'n hele nuwe entiteit te maak, sy kerk. Verstaan jy nou, wat is die geheimenis? Begryp jy dit? Wat in God verborgen was, wat is nou bekend, alle mense, jode en nie jode, vry mense, slawe, man en vrou, is een in Christus Jesus. Moet nie die geheim vir jouself hou. Die is jy veronderstel om het een geheim te hou nie. En so tussen haakjes, ons wil nie Israel wees nie. Ons wil niks anders wees as wat ons is nie. Ons is Corpus Christi, liggaam van Christus. Ons is sy bruid. Ons is sy gemeente. Ons is sy kerk. En ons sal eendag wees die vrou van die lam. God het 'n plan met ons. God het ons gered. Ons is sy kerk. Ons is 'n totale nuwe skepping. Ons is nie meer wat ons was nie. So ons behoort ook nie meer aan hierdie wêreld, soos die wêreld ons ken nie. Ons is nou reisigers. Ons is pelgrimsreisigers. Ons is op pad. We are on our way out. En partykeer raak ek net homesiek. Was jy al ooit in jou lewe homesiek? Jy moet net 2 weke Amerika toe gaan, dan raak jy homesiek en wil jy terugkom. Jy moet net vir so 'n bietjie weg wees van jou huis af, vir 'n ruk. Nee, dis ons lekker met vakansie gaan, en wat sê jy uiteindelik? Ek wil nou huis toe gaan. En as jy by die huis te stap, wat sê jy altyd? No place like home. Nou wat ek het vir jou sê, die dag as ek en jy by die hemel instap, dan gaan jy sê, no place like home. Dis van het ons op pad is, as kerk van Christus. Dankie Jesus. Vader ons, wat in Jesus Christus, as ons na hierdie waarheid van Paulus luister, hierdie totale nuwe skepping, nuwe mens in Christus Jesus, dat ons weet, dat deur Jesus Christus ons hierdie beloftes het, dat ons deel het aan hierdie onnaspeurlike rykdom van die goedertierenheid van God. Here, wie is ons, dat U dit vir ons wys? Die wyse van hierdie wêreld
Hulle verstaan het nie. Die leiers, wêreldleiers, wêreldorganisasies, hulle verstaan niks hiervan nie. Hulle ken dit nie. Hulle weet nie eens waaroor dit gaan nie. Maar ons, Here, ons wat vanaand die woord het, en vanaand kon ontdek dat die heidene is erfgename en mede-erfgename en medelede en mededeelgenote van die een liggaam, die liggaam van Christus. Deur die bediening van die lieflike Heilige Gees, die Gees wat ons een gemaak het, een Gees, een God en Vader, een hoop, een roeping, een doop, een liggaam, een nuwe mens, een nuwe skepping, die kerk van Christus, universeel oor die hele wêreld, alle geredde gelowiges wat deel het aan die evangelie. Wat 'n wonderlike, wonderlike ding het U in die hele wye wêreld kom doen. Geen wonder, het vir die disippels gesê, gaan die hele wêreld in, verkondig die evangelie aan die ganse mensdom, ga vertel die mense wat kan gebeur, wat God gedoen het. Dankie Jesus, dat ons kan deel hê aan U, en dat U die hoof van die liggaam is, en ons lede van mekaar, en dat hulle wat hier saam met my is, is my medelede in die liggaam. Ons is allemaal deel aan een persoon, Christus Jesus. Dankie Vader, vir die wonderlike ding, wat U kom doen het, en dat U kom, om ons vernederde liggaam van gedaante te verander, sodat ons met ons hemelse burgerskap oorklee kan word, met 'n nuwe verheerlikte liggaam. Here, al wat nog uitstaande is, is ons verheerlikte liggame. In die Gees het U dit reeds alles gedoen, en al wat nog moet gebeur, is die hemele moet oopskeur, en Jesus Christus moet verskyn, waar ons almal dieselfde verheerlikte liggaam as ons Here en Meester gaan hê. Dan het U die saak voltooi, Here. O, dan wag daar 'n bruilof. En ai, Here, dan wag daar 'n ewigheid saam met Christus. Wat 'n wonderlike vooruitsig, Here. Dankie vir hierdie wonderlike woord. In Jesus naam, Vader, en al die kinders van die Here sê, amen. Ja, mag die Here jou seën en jou versterk en jou vasmaak in hierdie wonderlike woord, om te dink wie